الغير الماضي القومية تيموس كان داتس أفريكا ستراد بكتاستا كان مشتر أم تريك ونصليرا ربعنا بخرف نسك تفهمون ونزل في أخوة سامة كمس في السنة أكسي سنبستر على أسستنت أكسي بلايف ريفورة باتك هيت ونديل تبنس فانيرديل نغلي أمال في هالكم سي en ons gemeente, ons vertrouw dat hierdie bijeenkomst en hierdie saamkomst vir ons tot groot seën sal wees. Ons sê baie dankie vir meneer Smile, wat ook saam met ons vanoggend die diens deel, regtig 'n groot voorreg. Here, ons begin ons voorsetting en ons volleinding is in die naam wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Ons sing op die plaatje gesang op die plaatje gesang It is well with my soul. Thank you.
ewig en almagtig Here, is U groot van goedertierenheid. Kom ons vanoggend net soos ons is na U toe. U weet wie ons is en U ken ons. En omdat U groot en gedigte God is en Here U oor die wereld inneem, ken U elkeen van ons. Here, wanneer ons vanoggend hier by mekaar kom, was hierdie datum al reeds in die dagboek opgeteken. En kom ons nou vanoggend, Here, om ons laaste eer berei, ons laaste eer, Here, toe te bring aan een groot vrou, die Magdalena van ons tyd. En ons wil, Here, vanoggend hierdie familie in besonder, kinders, kleinkinders, familie, van haar aan die opdra. Dit is maar so, Here, dat die mens nooit die dood sal verstaan nie. Maar Here, die prediker maak vir ons duidelik, vir elke ding onder die son is daar een tyd om gebore te word, een tyd om te sterwe, en tussen daar die twee uiterste pole, Here, lê ons lewe. Kom ons, Here, nie as hartseer mense nie, maar kom ons, Here, om haar lewe te vier en vir die dankie te sê, dat sy, Here, deel van ons was. Ons kom vanmorgen, Here, as gelowiges en as vriende uit verskillende windrigtings, kom ons, Here, om vir die dankie te sê, vir reisgenade aan elke van ons verleen. Ons kom ook hier nie asof dit een begrafenis is nie. Ons kom hier soos gelowiges, want ons het hoop. En ons weet, Here, daar is een nieuwe wereld wat sy gaan betree. Baie dankie, Here, vir ons wat die geleentheid gegun is om vanoggend hier so saam te kan kom. Al wat ons kan doen, ons kan die loof en eer en die naam groot maak. Here, omdat U wonders gedoen het in haar lewe en ook in elkeen van ons lewe. Ons kom U dankie sê, Here, dat ons op 'n buitengewone manier hier kan aanbid. Maak ons bewus, Heilige Gees van God, dat U in ons midde is en dat Here U is vir ons sal lei. Ons bid, Here, vir die vertroosting van die woord, vooral aan die familie en besonder bid, Here, dat U nie die tyd by hulle sal vertoef, en dat U hulle sal dra, en dat hulle by mekaar sal bly. Ons bid, Here, dat hulle die wedloop sal loop, hulle geloof sal behou, en weet, op 'n dag, sal hulle saam daar verenig word. Ons dankie vir elke gebed wat ons vanoggend gaan bid. Ons dankie, Here, vir elke gesang wat ons kan sing. En ons dankie, Here, vir die voorreg wat ons het, ten spyte van die omstandighede, Here, in die grendeltyd, dat U vir ons toegelaat het, dat ons toch by mekaar kan kom. Bid ons dan nou, Here, dat U hierdie diens in die goddelike hand sal neem, alles wat U sal doen, dat U dit sal sien, en dat ons sal weet, Here, U was met ons is. Sê vir die dankie vanmorgen, Here, ook vir die woordbediening. Sê die besonder bid, Here, dat U met ons sal wees in die deur van die diens. Dit is wel een begrafenis, Here, maar toch het elkeen van ons hier ingekom met ons skepding om te kom skep van die levende water. En ons bid, Here, wanneer ons hierdie plek verlaat, dat elkeen van ons, al sou dit net 'n druppel wees wat ons ontvang, dat ons dit ook vir ander sal gee, wat net so dors is as ons. Seën, Here, hierdie byeenkoms. Seën elkeen, Here, wat hier ingekom het. Ons gebed, Here, is in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees, die wat ons geleer het, wanneer ons bid, met ons sê,
Onze Vader, wat in de hemel is, laat die naam geheiligd worden. Laat die koninkrijk komen. Laat die wel geschied, zoals in de hemel, net zo op de aarde. Geef ons vandaag ons dagelijkse brood en vergeef ons. Ik zal de laatste doen. Het is niet verzoeken meer. Het is van de boosheid. Door die koninkrijk en die kracht. Die heerlijkheid en die eeuwigheid. Amen. Ons gee een geleentheid nou vir die heldeblik. Charles of ons heldeblik. Goedemorgen, geliefdes, sorry, Karin familie, pastoor. Het is mijn voorrecht vanochtend om op verzoek van die familie een houderblik te doen. Nou, om aan maak Karin een houderblik te doen, is zeker niet iets wat een mens in een kort tijd kan doen. Maar ons 4 jaar leven, zoals pastoor vanochtend gesê het, gaat niet net dat ons een begrafenis kom, maar ons 4 een bijzonder leven. En ik wil net, als u van mij geleend het gee, daarom net ook die wense oordra aan die familie van dominee Jeff Fransman. Hy sê Eden en ek dink is die skrywe wat in sy gemeente is in Rodney. Dan ook van Dr. Lionel Lou. Hy gee ook sy medelee aan die familie. Dr. Lionel Lou was destijds die WP-raad van kerke, sy voorzitter, met wie maar Karim Baie nou saamgewerk het. Dan ook van Die Bishop, Die Oliver. Sy het baie nou ook saamgewerk, sy sê die laaste keer wat sy gelede gehad het om by Makarim uit te kom was nog saam met mama Mariam Oleleki. En sy was blij om te sien dat Makarim so goed verzorgd is. Ek gaan vir u lees ook een boodskap wat Dr. Ellen Boesak gestuur het. Nou, die familie het nie meer gevra om te kontak nie, maar ek weet hy so baie graag hier wou gewees het. En hy het onmiddellik ingestemming gesê, hy wil baie graag een paar woorde aan Makarim rig. Hy sê, dit kom van Ellen Aubrey Boesak, aan die kinders en familie, ontvang asseblief ons innige medelee met die ingaan van Kathleen Karim. My family and I, along with Wooster and the rest of the country, mourn the loss of a great South African. Ons ken die woord onmisbaar, met die afsterwe van iemand, selfs een baie besondere persoon sê mense altyd, niemand is onmisbaar nie. In een sekere sin is dit ook waar. Ons word gebore, ons probeer ons best met ons leven, ons maak een bijdrage waar ons kan. Misschien beïnvloed ons selfs die leven van ander op een besondere manier. As ons gelukkig is, laat ons een voorbeeld na wat andere kan navolg. Misschien selfs een levensgetuienis wat lang na aan ons bleef voortleef. Maar by ouwe eind gaan die lewe voort. En nogmaals, as ons gelukkig is, bly waarvoor ons geleef het staan. Maar ander neem ons werk oor. Niemand is onmisbaar nie. Maar daar is ook een ander woord, en dit is ondenkbaar. Aan die Kathleen Karim mag dalk soos ons allemaal nie onmisbaar wees nie. Maar wat soos een rots vaststaan, is dat sonder haar, was ons struggle vir vryheid en geregtigheid ondenkbaar. In die mees uitdagende tye, die mees gevaarlike tye, die hardste tye, die moeilikste tye, die mees ondraagbare tye was sy daar, en op 'n manier wat vandag nog, soveel jare later, by asem wegslaan in verstomde dankbaarheid. Sy was 'n rots hierdie vrou, 'n skuilplek vir so baie, wat in haar een medestrijder en een moeder gevind het, een raadgever en een padwijzer, een vertrooster en een vlammemuur tussen ons en ons grootste angste, tussen ons en ons bangste oomblikke, tussen ons en die bedreiging van ons grootste hopeloosheid. Sy was altyd daar vir ons. Ek weet dat niks in Woester vir die strijd gebeur het, sonder dat sy daarvan geweet het.
of aan die spits daarvan was nie. Mama Kathleen Karim was a woman of deeds. Deeds that flowed from the deep wells of unshakable conviction and faith. But she was also a woman of words, strong words, stirring words, moving words, disturbing words, disrupting words, dangerous words, encouraging words, empowering words. These were words that were told the truth. They told the truth about what was experienced, about how things were and about how things should be. Unvarnished words of righteous anger, exposing apartheid's lies, words like bolts of lightning, unmasking the myths and illusions apartheid held up to itself, to us and to the world, and left apartheid stripped, naked, devoid of all pretenses, desperately holding on to the shredded fig leaf of the disastrous politics of threat and intimidation, of guns and dogs, shamboks and tear gas, of imprisonment and death. She could do this because she was a mother and an activist, a comforter and a disruptor, a prophet and a poet. She wanted to make sure that we and our children and the next generation would not forget where we came from, what we had gone through, and where we were going. So she wrote about our struggle in a poem, The Journey of an Amazing People. She reminded us of who we are, an amazing people, fighting for freedom, climbing mountains too steep to describe, but whose top we were determined to reach. She talked about guns and bullets, about tears and laughter, about suffering and joy, because despite everything, she wrote, our mission did not fail. She was a mother and an activist, a prophet and a poet. Today, as we look at where we are now and battling fiercely and sometimes tearfully with a question, how did we get to this dark place? Where did we go wrong? What happened to the ideals we fought for? Was this what we fought for? The shameless betrayal, this bottomless corruption, this rampant racism that refuses to be tamed, I hear us say, like Jesus, children of South Africa, don't mourn for me. Mourn for the victories of deceit and mendacity, of white supremacy and black elitist complicity. Mourn for the loss of the politics of integrity, decency and honesty. Mourn for the death of courage and compassion and love. Mourn for the loss of the vision of the real freedom. Mourn for the loss of shame for what has been done to people whose sacrifices made the heavens weep, but purify the waters of revolutionary life here on earth for us. But because she was a prophet and a poet, a mother and an activist, a dreamer and a fighter, I also hear her say, don't give up now. Remember what the struggle was for, what we believed in, then what we made possible. She would speak again of the journey of an amazing people, knowing that this journey is not yet over. She would say, we may be pressed down, but not defeated. We may be discarded, but not deserted. We were born to be, were then, when it mattered, and still are an amazing people. She would look at our country now and repeat the words of a poem, like in 1976, we'll come back to fight for that which we know is our right. She would say, we will fight and once again overcome and wipe away a joyous tear. All of us, parents, children of an amazing people like me. For throughout every new struggle, we remain firm in our convictions and our faith, because we know ourselves as a nation born to be free. We shall fight as long as there is something to fight for, as long as oppression, exploitation, discrimination, exclusion has not disappeared from the face of the earth. Again we shall fight, and again we shall win. Again we shall sing, we have overcome.
Because we are who we are, parents, children of an amazing people like me. We praise God for the blessings she was among and upon us. We thank God for the presence of one as amazing as she was here among us then, and now always with us in our hearts. And she says, my journey is ended. Our journey to be an amazing people continues. Go on, my people, walk in strength, with courage, with hope. Your God is with you. Pastor Ek, dit was die voorlegging of die wat Dr. Boesak gevra het, ek moet doen. Ek is self ook 'n hulderblik, maar ek het gedink, kom ons, as u voortgaan, ek nie maar die reëling maak, dan kan ek, as daar weer een bietjie meer tyd is, dan kan ek dit ook doen, of dit maar aangaan. Gaan aan, goed. Baie dankie. Kathleen Nelson Karim was born on the 25th January 1931 in the city of Grahamstown in the Eastern Cape. She married Gabriel Reuben Karim on the 28th of June 1952. And during her time in Grahamstown, she became involved in a rent dispute between the Community Sports and Social Association and the Grahamstown Municipality. After the rent of the hall for the association's activities has become unaffordable. Out of this campaign, the Grahamstown Areas Relief Association was born. It is an organization that still exists today under the name of GADARA, the Grahamstown Areas Distress Relief Association. She started a soup kitchen that grew into many soup kitchens, still feeding people today. And you can kyk op die Facebook onder GADARA. In 1965, she and her husband moved to Worcester in search of work opportunities. She started employment in Worcester as a general work at Eben Donges Hospital, now Worcester, where she worked for 17 years. I'm sure Makarim realized that feeding the poor and serving charities is needed, but that the political setup must also change to better facilitate the social needs of people. Hence, in 1980, during the student uprising in Worcester, she decided to support the students in their protest. A younger son, Juan, has become SRC president of Eastern Park High School. In duty, it was a leading figure during the protest and detained Victor Verster prison for a long period at the age of 17 years. Another setback confronted her in a family when her second youngest son, Eden, a first-year student at the Peninsula College in Bellville, was also detained during the time and joined his younger brother in detention at Victor Verster prison. Describing his mother's courage, Juan recalls, he says, I was totally overwhelmed with an enormous sense of guilt when my mom told me at the last minute before visiting hours expired that my elder brother is also out at Worcester police station and will probably join me at Victor Verster prison. I was eventually released late in July 1980, a week before my elder brother. What I found at home inspired me to a greater commitment to participate in the struggle for freedom instead of dealing with a broken, fractured family. I found a united, resolute family, resilient and steadfast under leadership, keeping the family together and stronger than ever before. Mevrou Karim was haar lewe lang toegewyd aan diens aan haar gemeenskap. Maar sy sou dit nie kon doen, so haar man Gabby en kinders nie haar ingesteld het oor naaste diens gedeel het nie. As gesin was hulle verbind tot die gebod dat die Here jou God moet lief hee, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Rottie vertel hoe hulle groot geword het met die waardes van respek hier is ander. Respek vir verskillende kulture en om te kan verskil met begrip. En jy as kinders sal haar woorde seker die meeste mis. Ek bid vir julle. Die familie is in Leinerstraat 118 was 'n toevlugsoord vir meer broers en susters as net die biologiese kinders. Ek glo dat sy soos enige moeder net so bekommerd oor haar kinders se veiligheid was. Toch het het daar nie verhoed
om hulle toe te laat om betrokke te raak tot die stryd nie. Waar ouers miskien hulle kinders probeer wegkeer om met betogingsaksies betrokke te raak uit vrees vir hulle lewens en hulle skoolloopbane het, maar Karim onselfsugtig nie haar kinders verhoed om betrokke te wees nie. Waar ouers die kinders openbaar dat die politieke stryd groot mens dinge is en dat hulle kinders as kinders eers hulle skoolwerk moes klaarmaak, as ek seker maak Karim se gedagtes was by Jesus, waar hy as klein seentjie sy ouers vermaan het, het julle nie geweet dat ek in die dinge van my vader moet wees nie. Die van Karim en plaaslike vrou se aandeel in die struggle is synoniem. Drie formidabele vroue, Helen, Arabia en Kathleen Karim, was in die voorpunt saam met andere van UCO, die United Women's Congress, waar die kragtige civic beweging ontstaan het. Arabia praat met groot liefde en hartseer oor haar skoonmaak, wat haar skoondogter soos haar eie dogter hanteer het, sonder onderskeid, en hoe sy trots aan die sy van haar skoonma en volwaardige kameraad was. Maar Karim was as activist ook sterk betrokken by die WP en Boland Raad van Kerke. Haar strakke was nie een missie met een begin en een einde soos een mission accomplished nie. Nee, toe die politieke strijd gewen is, het sy nie gaan terugsit nie. Sy het geweet dat alhoewel die politieke strijd gewen is, die maatskappelike strijd om dit op te bou wat vir jare onder druk en vertrap was, nie vanself sy recht kom nie. Sy kon ook teruggaan na haar groot liefde, maatskappelike dienst. Sy het by Chibros betrokke geraak om saam met Smilo die Jankie en andere mense in nood te help om hulle regte te kon uitoefen. Want hoewel almal sy regte erken was, was dit nie asof almal geweet het waar daar die regte behels nie. Die gratis regsadvieskliniekie van Chibros was 'n welkome bron vir die sulkes. As lid van die Houmoed Dienstsentrum vir bejaardes, het sy 'n besondere digtalent ingespan en 'n amptelike Houmoedlied geskryf. Maar Karim, wat destijds in Graamstad self met die steen van student een kursus in maatskaplike werk by Rhodes Universiteit gedoen het, kon net nie skei met die gemeenskapsdienst en maatskaplike hulp in haar DNA nie. En hier kon sy dit verder uitleef met die studenten van Minnehofweer College. Een van Woester se grootste sociale veranderingprojekte was die New Life Gangs Projects onder leiding van kinder- en gesinszorg. En daar is hy saam met Johan en Irene van Deventer die vrese van die bente geteisterde gemeenskap tot die einde gebring, die met positieve interventie met die bendelede te onderhandel en te werk. As daar een gemeenskap nou belprys vir vrede was, moes sy dit seer sekerlik ontvang het. Toch het ons plaaslike owerhede tot vandag toe nog nooit enige erkenning daarvoor gegee nie. Selfs so afvermoens sy afgeneem het dat sy net te huis van bejaardes gesorg moet word, het haar betrokkenheid by die deurlopende behoeftes van maatskaplike werk verandering nie geëindig nie. Enig een wat na geskelpskap was, sal getuig dat bloot om die teenwoordigheid van hierdie merkwaardige vrou te wees, op sigself 'n positiewe vibe uitgestuur het, 'n vibe wat jou laat voel het, dat jy nooit kan ophou om diensbaar te wees, nadat mense soos sy onselfsugtig die beste deel van hulle lewens soos Madiba opgeoffer het, om ons te bevry nie. Vir haar was dit Alita Continua. Ek sluit af, it was important that our children who get so easily disillusioned about the wrongs in our country never forgot the sacrifices made by the Oliver Tambos, the Nelson Mandelas, the Henry Fieras, the David Petersons, the B.B. Dawoods, the Ellen Josephs, the Marie Mulekis, the Kathleen Karims, to bring us where we are today. Our Karim fought side by side with the Abel Hendrixes, the Desmond Tutus, the Peter Stories, the Alan Boussacs, in the mass democratic movement, and the UDF for the noble cause that black lives matter indeed. In fact, that all lives matter. At this occasion of our final goodbye to one of Worcester's most under-celebrated, the over-committed community workers, my prayer and appeal is that we will continue as a community, as a nation, to educate our children so that they will commit themselves to fight even harder to protect the values and the norms that will make this democracy that came about through the blood, sweat, and tears of our ancestors to make it the society we all want it to be. If we don't, we will be judged by history.
Amakashli Makadim, year of our struggle, anchor of our community strife, and the will to be free. Mother of Trevor, Adeline, Rodney Eden, Juan Hassan McPherson, and Jimmy September, and grandmother to Zunaid in Wendell, who have passed on, and Berenice, and 12 more grandchildren, 28 great-grandchildren, 25 great-grandchildren, and 3 great-great-grandchildren. God will take care of you. Volgende is ons boodskap en sang. His eyes on the sparrow. Ons genade gedeelte. Nou doen. His eyes on the sparrow. Ek sal graag versoek dat ons die eerste en die laaste vers. Alles is the first and the last verse of his eyes on the sparrow. Daarna is daar een gedigje wat die Sinaidi Michaels voorgedragen word. Baie dankie.
geleentheid vir die gediggie wat nou voorgedra gaan word. Notice as wife, notice as a mother, a wife, a mother, a grandmother too. This is the legacy we have from you. You taught us to love and fight. You gave us strength, you gave us might. A beautiful woman with a golden heart kept the family close and never apart. Shared her love and kindness with everyone here. We will cherish our memories of you. For all of us, you gave your best. Now the time has come for you to rest. So go in peace. You've earned your rest. Your love in our hearts will eternally keep. Wonderful. Bye, Lord. Sisters, ons sal so kort as moontlik wees. Ons skriflesing kom vanoggend vir die familie, vir elkeen van ons wat hier is, baie bekend. Gaan 'n struiswoord aan u rug, twee verse. Baie bekend, 2 Korintiërs hoofstuk 5. Want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons een huis, een gebouw van God het, een huis nie met handen gemaakt nie, ewig in die hemel, dan die 10de vers. Want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam vrug het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is, of kwaad. Die Here word seën en heilig aan elkeen van ons harte om sy naam ontwil. Amen. Kom ons met saam. Hemelvader, ons sê vanoggend vir die dankie dat ons vir 'n oomblik die woord vir ons kan oop hê. Jare, hier die grendeltyd waarin ons lewe, het groot verandering en druk op ons geplaas, so voor so jare dat ons nie altyd met die dinge kon uitkom wat ons graag wil nie. Soos daarin dink jare dat die kerk toe is en dat daar nie tyd kon bestee word jare aan die woord nie. Baie huisgesin en vriende dit ook nie kon lees nie jare, wil ons net dankie sê, dat ons vanoggend nog weer een voorreg het, om rondom u woord te sit. Hierdie woord, Here, wat nooit sy krag verloor nie. Hierdie woord, Here, wat vir ons oprig, wanneer ons val. Hierdie woord, Here, wanneer het donker is, wat vir ons lig gee, maar ook hierdie woord, Here, wat vir ons oordeel, in die lig van wat het sê. Ons bid nou, Heere, ontmoet ook vir ons in die woordbediening. Ons gebed hier is in naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Amen. Broers en sisters, ek moet na aanleiding van die tyd met u kortliks paar gedagtes deel. Die dood
bly maar die mensdom oorweldig. Dis 'n gemeenedeler wat ongekwalifiseerd ons almal raak. Toch het ons as Christen gelowiges grondige hoop en sekerheid in die teenwoordigheid van die dood, dat in Jesus Christus, wat die menselike lewe en dood deelagtig was, triomfantelik uit die dood opgewek is en lewe tot in ewigheid. Daarom van ons as sy volgelinge in hom die ewige lewe. Ter vertroosting word ek gelei om met u as kinders en medegelowiges die volgende teks aan te haal waar ons vir 'n oomblik wil stilstaan. Wanneer Paulus hierdie brief rig aan sy gemeente in Korinthe. Want hy praat oor die dood, dan sê hy, want ons weet dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God, 'n huis, nie met hande gemaak nie, ewig in die hemel. Die apostel Paulus is in een van sy sendingdorpe in Efese. En hy ontvang 'n besoek van 'n deputasie van haar die gemeente se leiers. Hy het vir 'n predikant op proef in daardie gemeente gesit vir Timoteus en hierdie gemeente was omring met baie verskillende godsdienste, groot kerke wat daar was. En daar was baie bespiegel oor die nuwe geloof van die nuwe bekeerlinge, die Grieke, die Salote, die ander mense wat hulle tot die Christendom begeer het. En nou daar verwarring ontstaan. En daar was ongelukkigheid onder die gemeente en hulle was verdeel. En nou besoek hierdie deputasie vir Paulus en hy moet vir hulle aanleiding gee en hy moet vir hulle 'n memorandum skryf dat hulle kan terugneem na die gemeente toe en met die gemeente kan praat deur middel van hierdie brief. Nou behandel Paulus die doop, die nagmaal, die geloofsbelydenis, die godsdienstetiek en ander belangrikste een is die dood en daarna. Want die dood het 'n vraagteken by die mense ontstaan. Daar was mense wat geglo het, nee, daar kan nie nog iets na die dood gebeur nie. As jy dood is, is jy dood. En nou kom daar die verwarring en Paulus moet antwoord gee. En Paulus gee antwoord wanneer hy in sy brief skryf en wanneer hy die beeld van 'n tent gebruik om 'n aanduiding te gee hoe dat ons lewe. Hy sê ons is maar net 'n aardse tentwoning. En ek dink hy probeer teen die agtergrond van sy ondervinding as tentmaker vir die gemeente laat verstaan wat die dood werklik is. En wanneer ons in die Bybel kyk, is daar verskillende vrae wat geantwoord word op die dood. As ons byvoorbeeld dink, jare gelede het Job dieselfde vraag gevra. As 'n mens lewe en jy sterwe, is daar lewe na die dood? En daar's verskillende mense wat dit vra en jy kry verskillende antwoorde. Jesus self het 'n antwoord gegee op die dood. Hy het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. En so kry ons antwoord. Paulus echter gebruik vanoggend hierdie beeld van 'n tentmaker
tent is, die karakter van 'n tent is, dit is nie permanent nie. Dit kan op enige plek opgerig word. En die karakter van 'n tent is, met verloop van tyd, dan verloor die tent sy digtheid. Die tent moet gereeld onderhou word, want sy dele verslyt en dit moet vervang word. Baie belangrik is, jou aardse tentwoning word geteister deur die elemente van die natuur, wind, haal en so verslyt die tent. En daarby bedoel Paulus, hy gee vir ons aanduiding hoe ons lewe is. Mevrou Karim, sy aardse tentwoning is ook afgebreek. Die belangrike karakter van die aardse tentwoning is die beskerming en die beskutting wat dit bied vir elkeen wat daaronder wil gaan skuil. En broers en susters, ek het nou vanoggend gehoor wat Charles Als gesê het, en wat Dr. Ellen Boesak ook vir ons deurgegee het. Mrs. Skarring het sy aardse tentwoning was van so aard dat sy skuiling en beskerm gebied het vir baie mense. Ek het groot geword daar waar die sportgronde nou is. Daar was, die mooi Afrikaanse woord is, die informele nedersetting of die platte skamp. Daar is omtrent so 2000 siele wat daar gewoon het. Ons telefoon vir die 2000 mense, ons hospitaal vir die 2000 mense, siele, en ons begrafenisse, reëlings daarvan, was by die woning van die Karims. Ek onthou, ek moes een keer een lichaam gaan haal, een gestorwe lichaam, die grote skuil. En bierman, was het jantjes het begeneem om die lichaam te gaan haal. Ek was een van die leerlinge daar, een van die eerste leerlinge. Daar het die jongens feeding schemes nog gekry. En as ons daar klaar geëet het, ons gaat in die karmshuis, daar eet ons weer daar. En met ons somtijds aangesprek het, dit geef vir ons net een idee, hoe haar aardse tentwoning gebruik was vir beskerming en vir beskutting. Ek onthou, baie keer as ons nou jong was, en wanneer mens nou jong was, en jy sê, enigste school wat jy hier kon gehad het, was Sonje, en jy is nou daar, het ons nou gedink, ons het die politieke oplossings verwoester en vir ons land, maar was nou paar ouders wat snaak so goed aangevang het, en was sy die een wanneer ons gesoek word, ons het geweet waar aan toe om te hardloop, want sy het ons beskerm. En as die mense ons soek, kan hulle ons nie handig kry nie. Al was die wille gewaar, wat soek julle hier? Kinders is hier wat julle soek nie. Die groot aandeel, die manier waarop sy ons beskut het, en ook ander mense, dit is so belangrik, dat saam my duidelik voor die geest toe ons, met die shapeval probleem, dus ons nou allemaal op die hoorschool en nou kom die serrasins reile die straat, daar kom daar die kam toe, daar gooi ze nou hulle in die klip en ons het nou nie geweet, die mense het kameras in die goede en hulle neem foto's van jou, maar as jy nou kan jy nie verstaan die politie kon soek jou nie, dan sien jy daar, staan jy ook met die klip in jou hand en die vrou is die vrou wat vir ons beskerm het en vir ons ingetreed. Ons aardse tentbroers en susters, sê Paulus vandag, gaan afgebreek word. En dis die gemeenedeler, wat elkeen van ons het. En vanochtend,
word ons ook gevra en geconfronteer met die vraag: waar is my tent, my aardse tentwoning opgerig? Hoe wend ek dit aan teenoor my naaste? Maak ek daarvan gebruik? Vanoggend kry ons die antwoord daarvan. Die antwoord is geleë in hulle wat goed doen, in hulle wat se aardse tent se woning van so 'n aard is, dat dit 'n beskutting gee aan elkeen van ons. En vanoggend het ons die groot voorreg om haar lewe te vier. Gedurende die grendeltyd weet ons nou wat gebeur, ons kan met 'n paar mense by mekaar wees, afstand moet behou word, maar toch is daar baie mense daar buite, wat so baie graag hier by die inkomst sal wees. You know, I never imagined that I will be part of this gathering today. En vir my is dit 'n wonderlike groot voorreg wat ek het. En is vir my iets besonder, so bly ek het van my maatsie gesien, en is 'n groot voorreg vir my om hier saam met u vanoggend te wees. Aan die familie, aan die kinders, wil ek net dit sê: probeer kyk of julle net een greep uit die lewe van moeder Karin kan neem. Ek het die gewoonte om altyd iets te vertel wanneer ek my boodskap afsluit. En ek wil vir u ook iets vertel in my lewe. Toe ek 'n seun was, het ek groot geword in Essen, 'n klein dorpie tussen Montek en Robertson. En een keer 'n jaar het daar 'n tent gekom. Groot tent, een keer 'n jaar. Dat ons skoolkinders na die tent toe gegaan. En as ons die ander dag opstaan, is die tent weg. Maar soos 'n kind is, hierdie skierig, jy gaan maar weer, al wat jy net sien lê, daar is saagsels. Maar as een belangrike ding wat agterbly van daar die tent, dit is die merke van die tentpenne. Jy weet, die tent was hier. Jy weet nie waar die tent nou is, my tent is weg. Maar wat jy weet, daar die spore het 'n nalatenskap vir jou gelos, dat jy weet, die tent was hier. Mrs. Kermse nalatenskap in elkeen van ons vanoggend is. Haar tentpenne in haar lewe, sy merke, is nog hier. Jy weet, mens kan sterf, maar niemand kan jou boodskap doodmaak nie. Jou boodskap bly lewe. Daar die tentpenne vertel 'n greep uit die lewe van daar die persoon. Daar die gat wat daar die tentpen in was, vertel van haar geloofslewe, vertel van haar uithou vermoë, vertel van haar manier waarop sy omgang gehad het met haar gemeenskap. Dit vertel 'n story en jy kan boeke daaroor skryf. Ons hoor wat Charles sê. Ek dink Charles het ook maar nou later besluit, hy gaan nou maar korter praat, want hy vat die mense tyd op. Ons kan boeke skryf oor die aardse tentwoning van Mrs. Kern. Ek wil vir die kinders en familie vra, as dit moontlik is, wil u nie maar net een van die merke van daardie tentpenne van haar navolg nie? Elkeen van ons wat hier sit, dit is eintlik vir ons 'n uitdaging, en dit is eintlik vir ons vanoggend 'n boodskap, dat ons moet onthou, dat ons is hier om 'n verskil te maak. Sy het 'n verskil gemaak, en ek wil afsluit met die woorde van die boek Daniel in die Ou Testament, wat die volgende sê, hy skryf dit in sy laaste hoofstuk, in sy laaste versie van daardie laaste hoofstuk 12.
en jy gaan heen na die einde, en jy sal rus en weer opstaan tot jou bestemming aan die einde van die dag. Mag die Heere u seën, mag hy dra, en mag hy vir u genadig wees. Amen. Ons gee nou geleentheid vir die bedankings. En een moeder die hulle merk onlosmakelijk op de stil tot op die stil. Thank you.
die besoeke wat jy daar in huis Haman van tyd tot tyd afgedeel. En nou, vandag ook vir die baie betekenisvolle huldeblyk hier die familie kom, baie dankie. Almal die vanmôre die woorde is, die spesiale uitnodiging ontvang. Die familie sê baie dankie dat jy daar die uitnodiging ontvang. Maar ook diegene die vanmôre baie graag hier wil wees, maar as gevolg van die COVID beperkings die jy kan wees, die familie sê baie dankie vir julle begrip, dat julle nie die uitnodigingslys gehad het, maar julle begrip vir dit wat hierdie familie nie doen. As ons praat van COVID, dan praat ons van sanitizing, en ook die manne van die kerk van sanitizing. Baie dankbaar. Dan aan Derin. Derin. As jy oudste klein is, het jy en mamie altyd besonder verband gehad. Jou huis het mamie sy huis geraak. Dankie, familie, sê baie dankie vir die mooie versorging wat jy en mamie gegee het. Al na ons behoefte, voordat sy in die ouwe huis. Selfs toe sy in die ouwe huis was, het sy die vryheid gehad om van tyd tot tyd van by jou te kom kyk. En almal sê ek jou baie dankie daarvan. Familie is baie dankbaar en dat wat Gods ryk is met jou en die familie af. Jy en mamie het jy mamie se lewe soveel makkelijker gemaak. Alfa en Omega, wil julle ook sê baie dankie vir die diens wat julle gegee het en nog môre gaan gee. Die hulle beskryf as 'n nommer vaste diens wat julle gegee het. Dan is Lindsay, wat by Alfa en Omega werk. Jy het die voorreg gehad daar sit. Jy het die voorreg gehad om dit kan help reël vanaf jou werk aan jou maas, al jou oma's gedrag. So wil ek sê baie dankie vir die ekstra byle wat jy gestap het vir jou oma. En jy riem onder die hand en die familie. Baie dankbaar vir dit.
conclude this service with the hymn, God Be With You, only the first verse. Praise our Lord Jesus Christ, the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us today, tomorrow, every day of our lives till Jesus comes again. Amen. Now before the dead march.
sorgen.